Vriende is verskriklik belangrik vir 'n jong mens en dis goed en dis reg. Volwassenes skeep vriendskap heeltemal te veel af. So moet nooit verskoning vra dat vriende vir jou baie belangrik is nie. Maar dit is ontsettend belangrik dat ons tyd maak vir vriende, maar ook belangrik die regte vriende. Dit is ontsettend belangrik. En wees jy ook die regte vriende vir jou vriende of vir jou vriendinne. Die wyse Salomo skryf in Spreuke 18 vers 24. Hy sê, maats kan jou breek. Nou mense, daai deel is nie 'n positiewe gedeelte nie. Verkeerde vriende, maats kan jou breek. Maar dan skryf Salomo, maar daar kan ook 'n vriend of 'n vriendin wees wat nader is as 'n broer of 'n suster. Met ander woorde, dit is nie mooi weersvriende nie. Hulle is daar in die mooi weer, hulle is daar in die slegte weer. Hulle is daar wanneer dit met jou goed gaan, hulle is daar wanneer dit met jou sleg gaan. Dit is positiewe vriende. Dit is positiewe groepsdruk. Maats kan jou breek, negatiewe groepsdruk. Maar daar kan 'n vriend of 'n vriendin wees wat nader is as 'n broer, positiewe groepsdruk. En dit is wat jy ook moet wees. Dis nie net vriende moet vir my goed wees en ek moet die regte vriende hê nie, maar ek moet ook die regte vriend of vriendin wees vir my vriende en optrek en bou in hierdie vriendskap.